Goeiemôre, baie welkom by ons weeklikse oordenking. Vanoggend is dit dwars deur die Christelike kerk en die wêreld verheerliking Sondag. Die klem val op Christus as die verheerlikte Here. Eerskomende Woensdag is dit as Woensdag en dan vir die 40 dae daarna volg Lijdenstyd wat dan uitloop op Goeie Vrydag en Paas Sondag. Maar voordat ons begin met hierdie diens, kom ons raak stil en ons vra die Here om saam met ons te wees vanoggend. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om U teenwoordigheid op te soek. Om U naam aan te roep, om met U te praat. En dankie vir die wete dat ons weet U luister. U beloof dat U luister en dat U ook sal gee wat ons vra. Ons wil hierdie gebed net begin met die erkenning dat U die Here en die God is. Dat U groot en heilig is, dat U almagtig is, dat U liefdevol is. Saam met die lof wat ons hier bring, wil ons kom dankie sê. Dankie vir liefde en genade. Dankie vir U goedheid oor ons lewe. En dan vra ons Here dat as ons stil raak, as ons uit die woord lees en dit oordink, U vir ons die vermoë sal gee om dit te hoor en te verstaan, sodat ons daaruit kan leef. Ons gebed is dat U met ons sal praat as ons uit U woord lees vanoggend. Amen. Ons gaan vanoggend voort met ons reeks uit Romeine en vanoggend dan spesifiek Romeine 8 vers 31 tot 38. Wat sal ons dan hiervan sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar om ter wille van ons almal oorgelewer het. Hoe sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? Wie sal die uitverkorenes van God aankla? God is die een wat vryspreek. Wie sal ons veroordeel? Dit is Christus Jesus wat gesterf het, maar meer nog, wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit, en wat ook vir ons intree. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Swaarkry of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard, soos daar geskrywe staan. Terwille van U word ons die hele tyd aan die dood uitgelewer, word ons as slagskape beskou. Maar in dit alles is ons selfs meer as oorwinnaars, deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. Ek is immers daarvan oortuig, dat nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenswoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enige iets anders in die skepping, ons sal kan skei van die liefde, wat daar in God, in Christus Jesus, ons Here is. Daar is 'n storie van 'n rakkolosie wat die slagoffer van te veel wonder oor die toekoms geword het. Die holosie het oor sy toekoms begin nadink die eerste keer toe hy op die rak neergesit is. Hy het geredeneer dat hy elke sekonde moet tik. Dit sou beteken dat hy elke minuut 60 keer moet tik. Elke uur 3600 keer en elke 24 uur 86.400 keer. Dit sou beteken dat hy elke jaar 31.536.000 keer moes tik. En in die volgende 10 jaar 310.536.000 keer. Die storie lui dat die holosie so beangs geraak het by die blote gedagte aan die baie werk wat nog vir hom voorlê, dat hy van senuwee uitputting in mekaar gestort het. Gelukkig het die horlosiemaker na wie hy toe geneem is, om nie net meganies reggemaak nie, maar ook 'n bietjie berading met hom gedoen. So het die horlosie tot die insig gekom, dat al wat van hom verwag word, is om een tik op 'n slag te gee. En so het hy weer begin loop, en vir 100 jaar lank aanhou tik. Sommer maar net 'n storie. Maar die ou storietjie het 'n boodskap. Ons kan en moet een dag op 'n slag leef.
Ons is ook geneig om soos die horlosie te pyns oor wat voorlê. Te wonder oor wat gaan en wat kan gebeur. En met ons gewonder dink ons onsself baie keer in neerslagtigheid in. Ons dink aan al die slegte dinge wat kan gebeur. Ons bekommer ons oor alles wat kan skeefloop. Ek wil nie sê dat dit sinneloos en onnodig is om te pyns oor wat voorlê nie. Dit het sekerlik sy plek. Ons moet tog seker voorraadopname maak en beplan. Maar solank ons dit doen met die oortuiging dat ons veilig is in God se hande. Dit is die boodskap van Romeine 8 vers 31 tot 38. Ons is veilig in God se hande. In plaas van om ons te bekommer oor elke tik wat ons moet gee, tot ons dalk ook is van senuwee uitputting in mekaar sak, kan ons 'n lewe van oorwinning leef. God se liefde en genade stel ons in staat om 'n lewe van oorwinning te leef. In die brief wat Paulus aan die gelowiges in Rome skryf, gee hy 'n uiteensetting van die evangelie. Hy herinner hulle dat alle mense gesondig het en daarom onderhewig is aan die straf van die sonde, die ewige dood. Hy gaan verder om te wys dat Christus mens geword het en aan die kruis gesterf het en dat ons deur te glo in Christus verlos kan word, kan loskom van die sonde. Hy leer dat mense vrygespreek word van die straf op die sonde en dat ons dan as verlostes onder beheer van die Heilige Gees kan leef in gehoorsaamheid aan God. Nou nadat Paulus dit alles uiteengesit het, begin hy met die vraag hier in vers 31. Wat is nou ons gevolgtrekkinge oor al hierdie dinge? En sy gevolgtrekking is kort en kragtig. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Paulus dui veral twee dinge aan waarin ons kan sien dat God vir ons is. Die eerste een is God se liefde wat lei tot verlossing. En die tweede een, God se liefde wat lei tot oorwinning. Kom ons praat oor hierdie twee punte. God se liefde lei tot verlossing en vryspraak. Die grootste bewys van God se liefde en genade is ons verlossing. God het nie maar na die sondeval van Adam en Eva die mens aan hulle self oorgelaat nie. Hy het ingegryp en die verhouding tussen God en mens weer herstel. Hy het sy eie seun, self ook God, na die aarde gestuur om die mens te verlos van die sonde en die gevolge van die sonde. Christus is onskuldig veroordeel en gekruisig. Hy het ons sonde op hom geneem. Hy het die straf namens ons gedra. Sy opstanding was juist die teken dat hy die sonde en die dood oorwin het. Daarom kan niemand, so sê Paulus, die kinders van God aankla of veroordeel nie. Hulle is vrygespreek. Maar God se liefde en genade gaan nog verder. Nie net as gelowiges verlos, vrygespreek nie. Christus sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir gelowiges. Dink daaroor na. Ons het verteenwoordiging in die hemelse raadsaal. Wat 'n ongelooflike voorreg. Wat meer het ons nodig? Christus wat ons daar verteenwoordig, wat daar vir ons intree. Die tweede puntjie het ek gesê, God se liefde lei tot oorwinning. Paulus redeneer dat as God se liefde vir ons verlossing en vryspraak beteken het, dit nog verder gaan. In vers 32 vra hy, sal hy dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wat is hierdie ander dinge? Dit is 'n lewe van oorwinning. Dit is tog logies. As God se liefde vir ons verlossing beteken het, sal dit ons nie daar ophou nie. Sy liefde sal ook sigbaar word in die alledaagse lewe. As God in die groot dinge vir ons sy liefde gee, sal hy dit ook in die kleiner en minder belangrike dinge vir ons gee. God se liefde het ons van 'n toekoms verseker. Maar aan die ander kant verseker sy liefde ons ook van die hede, van die elke dag se lewe. En dis presies
wat Paulus in die volgende klompie verse uitspel. Hy leer dat niks of niemand ons as gelowiges kan skei van die liefde van God nie. Hy noem 'n hele paar dinge wat 'n mens dalk sou kon dink jou van God kan skei. Leiding, benoudheid, gevaar, honger, naaktheid, vervolging, die swaard. En dan voeg hy later 'n tweede lys by, dood, lewe, engele, magte, teenswoordig of toekomstige dinge, kragte, hoogte, diepte of enige iets anders in die skepping. Dit is 'n indrukwekkende lys van slegte dinge wat enige mens kan tref. Maar wat meer indrukwekkend is, is dat nie een van hierdie dinge ons van God se liefde kan skei nie. En in 'n tyd met baie vrae en onsekerhede, is dit goeie nuus. Wat ook al, niks kan ons van God se liefde skei nie. Ons kan maar elke dag aangaan met ons tikbesigheid. Een dag op 'n slag, een uur op 'n slag, een minuut op 'n slag. God het ons lief en sal vir ons sorg. Wat 'n heerlike troos. Wat ons moet raak sien in hierdie gedeelte is dat Paulus nie sê hierdie indrukwekkende lys slegte dinge gaan nie gebeur nie. Hy sê doeteenvoudig dat dit ons nie sal skei van God se liefde nie. As ons vanoggend wil hoor dat dit net gaan goed gaan met ons, gaan ons teleurgesteld hier wegstap. Dit beloof Romeine 8 nie. Inteendeel, nêrens in die Bybel word beloof dat Christenskap jou waarborg vir voorspoed is nie. Die teenoorgestelde is eerder waar. Die Bybel voorspel vir ons veel eerder swaar kry en lyding. Maar die Bybel verseker ons van God se sorg te midde van slegte goed wat kan gebeur. As Paulus hieroor skryf, praat hy uit ondervinding. Hy het self 'n indrukwekkende lys van swaar kry agter sy naam gehad. Hy is sekerlik die persoon wat met gesag oor hierdie onderwerp kan praat. In 2 Korintiërs 11 lees ons wat Paulus alles moes deurmaak ter wille van die evangelie. Hy was in die tronk, meer as een keer. Hy is 5 maal 39 houe toegedien. By nog 3 geleenthede het hy lyfstraf ontvang. Hy is 1 maal gestenig en vir dood agtergelaat. 3 maal het hy skipbreuk gelei. Hy was in gevare van riviere, van rowers, volksgenote, heidene, in die stad en in die veld en op die oop see. Tog is hy die een wat kan sê, as God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Hy kan getuig, niks en niemand kan ons van God se liefde skei nie. Paulus skryf hierdie dinge aan die gelowiges in Rome in die winter van 56-57 na Christus. 'N paar jaar na hierdie brief in 64 na Christus het die allerwreedste vervolging onder keiser Nero juis in Rome losgebars. Wat gebeur het is dat 'n groot deel van Rome in 'n brand verwoes is en om een of ander rede het die Christene die skuld daarvoor gekry en is hulle baie wreed vervolg. Hierdie lysie slegte dinge het 'n werklikheid geword in hulle lewe. Menige gelowige moes kies tussen getrou en gehoorsaam bly aan God en dan doodgemartel word of om ter wille van oorlewing hulle geloof prys te gee. Paulus self is in daardie tyd tereggestel. Paulus leer dat in midde van hierdie dinge wat kan gebeur, kan ons oorwinnaars wees. God maak dit vir ons in elke situasie moontlik om te kan oorwin. God se liefde verseker ons van 'n lewe van oorwinning. Daar is 'n verskil tussen 'n lewe van oorlewing en oorwinning. As jy oorleef, dan tik jy net en dit is jou enigste rede vir bestaan. As jy oorwin, dan styg jy bo die swaar kry uit. Jy hou trots aan tik, elke sekonde, maar met 'n breër sin en betekenis in jou lewe. Jy tik vir God. Jy leef vir God. Jou lewe het waarde en betekenis. Ek wil hierdie oorwinningslewe net weer binne die konteks van Paulus se uiteensetting van die evangelie plaas. Onthou, hy het gesê almal het gesondig.
Ons is verlos deur Christus se sterwe, mits ons dit in die geloof aanvaar. En dan leef ons as mense wat dood is vir die sonde en lewend is vir God. En daardie lewe is 'n oorwinningslewe. Te midde van goeie en minder goeie tye. Dis 'n lewe van dankbaarheid en diensbaarheid aan God en ander. Die eerste vraag en antwoord van die Herbergse katekismus, wat een van ons belydende skrifte is, vat dit wat ons vanoggend gesê het baie mooi saam. Die vraag word gevra, wat is jou enigste troos in lewe of sterwe? En dan is die antwoord, dat ek met liggaam en siel, in lewe en in sterwe, nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser, Jesus Christus behoort. Hy het met sy kosbare bloed vir al my sondes ten volle betaal, en my het alle heerskappy van die duivel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. Daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. In hierdie jaar is daar nog saam met vandag 308 dae oor. Dit is nog 7392 uur. Dit is 443.520 minute. Of as jy wil 26.611.200 sekondes. Ons kan elkeen van daardie sekondes, minute, ure en dae seker wees van God se liefde wat ons in staat stel om as oorwinnaars te leef. En dan is dit maar net die res van die jaar. Dan praat ons nog nie van die res van ons lewe nie. As dit goed gaan, dan is dit God wat sorg. As dit dalk nie so goed gaan nie, dan sorg God steeds en sal niks ons van God se liefde skei nie. Ons kan elkeen van daardie sekondes, daardie minute of ure of dae leef in God se liefde en genade. Ons kan soos 'n horlosie aanhou tik. Ons is veilig in God se hande. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om te kan weet dat ons veilig is in U hande. Dat ons kan weet niks en niemand kan ons van U liefde skei nie. U liefde wat U in die kruis vir ons bewys het, maar ook die liefde wat U elke dag oor ons uitgiet nie. Dankie daarvoor. Dankie dat ons kan leef as oorwinnaars. Dat ons dood kan wees vir die sonde en lewend vir God. Kan lewe in U genade. Kan staat maak en vertrou op U. Wil U ons help om as dit goed gaan aan U vas te hou? Wil U ons help as die onweerswolke saampak om soveel te meer ons hand uit te steek en U hand te vat en elke tree saam met U te stap? Met die wete niks kan ons van U liefde skei nie. Here, maak dit waar van ons elkeen as individu. Maak dit vir ons waar van ons lewe en ons huwelike en ons gesinne en ons familiekring en vriendekring. Maak dit ook waar van ons gemeente, van ons lewe. Dat ons sal leef onder U genade met die wete dat niks ons van U liefde kan skei nie. Wil U gee dat dit juis sal maak dat ons as oorwinnaars lewe. Mense wat die sonde klaar oorwin het, maar dit elke dag meer en meer oorwin. Mense wat lewend is vir God, maar elke dag meer en meer lewend raak. Ons kom bid vanoggend weer eens vir onsself en vir ons gemeente. Ons kom bid vir ons kerk, vir ons land, maar ons bid ook vir die wêreld. Ons gebed is, Here, dat daar vrede sal wees in Europa en in Rusland, waar ons kennis neem van al die oorlogspraatjies, wil ons bid, Here, dat U vir daardie leiers die kalmte en die rustigheid en die insig sal gee. U vir hulle iets sal laat verstaan van hulle verantwoordelikheid as leiers, dat ons nie maar net roekeloos kan omgaan met ander mense se lewens nie. Ons bid, Here, dat
u vrede sal heers hier op aarde. Dankie dat ons die week wat voorlê en u kan opdra. Wil u ons seën as ons as oorwinnaars leef elke dag. Amen. Dankie dat julle ingeskakel het vanoggend. Ek wil julle groet met 'n seëngroet en dit is die woorde van lied 519. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom bring na my jou kommer en vrees. Ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid. Vol hart en geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Amen.